baie welkom. What a privilege to have so many ladies present here this morning. May each and every one of you have a memorable day. Baie welkom aan u, dogter, vrou, moeder, skoonma en ouma. Welcome to each and every one of you here at the Pavilion Sterkloop this morning. Ek wil graag 'n paar spesiale gaste verwelkom. Ons gastspreker vir hierdie spesiale dames tee, Susan Koetser, owner of the Showcase School of Modeling, Sheree Jackson, and her models, sowel as die dame wat vanoggend vir ons so mooi viool gespeel het, en ons ook later hierdie dag gaan vermaak met viool en sang, Najelique, baie welkom. Joep, dames, julle is baie stout, klap ou. Baie dankie. Dit Pavilion bied vir Augustus maand, wat natuurlik vroue maand is, 'n hele damesweek aan. Dit het reeds maandag, die 9de Augustus begin, en dit duur tot saterdag, die 14de.